Dankie dat jy hierdie week saam met ons gereis het hier by Inspireer, waar ons besig is om te gesels oor waarheid en leuns. En ek wil vandag begin met Paulus se woorde, Kolossense 3 vers 9. Praat die waarheid met mekaar. Moenie lieg nie. Julle is eintlik soos iemand wat sy ou klere uitgetrek en nuwe klere aangetrek het. Die ou klere is julle slegte ou gewoontes en die verkeerde manier waarop julle geleef het. Daarvan moet julle ontslaa raak soos van ou klere. Dit gaan my verstand te bowe hoe mense baie keer blatant in jou gesig vir jou kan lieg. En as jy vandag kyk en jy's 'n volgeling van Jesus, mag ons lewe doen in waarheid, in lig. Mag daar geen leuns en geen duisternis in ons lewe wees nie. En is maklik om die waarheid te praat as niks op die spel is nie. Maar dit vat baie keer 'n man en 'n vrou van inbors om die waarheid te praat as ons dalk moeilikheid kan kry. Maar vandag wil ek jou nooi, as jy 'n volgeling is van Jesus, kom ons lieg nie vir mekaar nie. Kom ons jok nie vir mekaar nie. Kom ons praat die waarheid. Want die waarheid maak ons vry. My gebed is dat deur hierdie reis hierdie week saam, dat jy opnuut oortuig deur die Heilige Gees lewe sal doen in waarheid. En ek wil vandag die Here vertrou dat enige donker hoekie in ons lewens, dat hy dit sal kom verlig, dat ons in waarheid lewe sal doen en dat ons sal smaak die B gedeelte van Johannes 10 vers 10. Ek het gekom sodat julle lewe kan hê en dit in oorvloed. Vandag bid ek dit oor jou profeties, oor jou gees, jou siel en jou liggaam. Lewe en dit in oorvloed. Lewe jou gees groot. Bless jou.